Ek dink ek het maar gegaan vir ons oomblik van die naweek. Dit was nou so 'n bietjie voor die naweek, maar ja, die Namibiese onder 21 hokkiespanne, die mans en die vroue, wat daarom die deurbraak gemaak het om in veldhokkie te kwalifiseer vir hulle wêreldbeker en so, wat dan albei bietjie later in hierdie jaar sal plaasvind. So daar was hulle het nou maar weer natuurlik daar by WAS se baan die Afrika beker aangebied. Suid-Afrika se spanne wat redelik gedomeineer het, die mans en die vroue. Suid-Afrika wat dan die mans en die vroue finale gewen het, 5-0 teen Namibië. So maar dit is dan Suid-Afrika se mans en vroue wat gekwalifiseer het, Namibië se mans en vroue en dan ook Zimbabwe se vrouespan en Egipte se manspan. So daai dis dan die lande wat Afrika sal verteenwoordig.